Sê, daar's krag in lof en aanbidding. Daar's krag om jou hande op te steek. Daar's krag om te sê, Here, vanmôre sit ek myself een kant en ek worship jou nie, want die Bybel sê terwyl Samuel nog besig was om te offer, kom die Filistyne daar aan om teen Israel te veg. Maar die Here het 'n groot donderstorm laat losbars. So hoor die vyand van korrupsie. Amen. Ek hoor die Filistyne, maar ek kies om my hande op te steek en te sê, wat ek het, Here, is halleluja. Ek Samuel, ek bring 'n offer. Ek hoor die vyand kom, maar ek kies nie om te oefen of my swaard skerp te maak nie. Ek kies om my hande op te steek en te sê, Here, this is not my fight, this is your fight. En ek kyk terug oor hierdie jaar en ek sien al hierdie Filistyne wat geskree het in my lewe. En ek is seker, terwyl ek vanmôre bedien het, het God jou herinner aan 'n paar Filistyne wat hierdie jaar in jou lewe vir jou geskree het. Wat kom klop het aan jou deur. Wat vir jou kom sê, jy gaan dit nie maak nie. Vir jou gesê, jy's doomed for a failure. Jy gaan nie hierdie ding maak nie. Ek herinner jou vandag aan die vyand wat hierdie jaar in jou deur kom klop het. Maar ek wil jou herinner aan die lam wat elke keer oor jou dop gehou het. En elke keer deur sy bloed jou beskerm het en jou veilig gehou het. En daarom kan jy vandag sit en jy kan terugkyk en sê, Ebenezer, tot hier toe was goed.